Hallo, hallo, hallo. So elke aand hierdie week is daar events oral. Ek is tans by ek is in klei, so speelklei. Ek is in klei by 'n food truck, Syracuse food truck show of so iets. Ek weet nie mooi wat se ding se naam nie, maar ek moet dit vir julle wys. Kyk hoe awesome is dit. So die food trucks is all the way so om, daarom, oral daar agter by al daai klein liggies, oral is hier food trucks, okay? Dit is soos 'n magdom van food trucks. So ek het nou maar hierdie ene gekies. PB&J's, soos peanut butter and jelly. En ek het hier so 'n menu van hulle. En ek moet sê hulle pryse is redelik goed. Nou dit is amazing. Ek werk nou 'n skof tot 8 uur in die aand. Dis about 9:15. Ja, 9:20. En kyk hoe helder is dit nog hier buite. Ek meen, kyk daar. So hulle het gesê 9 uur begin die fireworks. Maar hulle kan nie fireworks afsit as dit nog lig is nie. So hierdie plek is gepak. Check hierso. Check die ice cream. So hy begin daarso en hy gaan al die pad tot daar en dan nou het ek gesien 'n klomp mense loop net weg, want dit is net te lank, die queue. So bossies, ons wag nou net vir die son om te sak en dan gaan ons hopelik die mees amazingste fireworks show kry. Thank you so much. Ek het hierdie bestel. So dit is 'n bacon with apple and cheese toasted. So ons sal nou maar check hoe gaan dit. En ja, my vriendelike Pepsi. Hoe sê ons hierso? Jy eet enige kos, maar solank jy net altyd 'n diet Pepsi drink, dan gaan jy nie vet word nie. Maar moenie dit glo nie, want sover ek weet het almal al gewig opgetel hierso. Maak nie saak hoe baie jy stap nie, maak nie saak hoe baie jy sweet nie. Okay. So daar begin die fireworks, lyk like dit my. Ek dink hulle toets maar so elke paar minute een. Ek het my nou self dood geskrik. Maar ja, so ek gaan 'n paar video's neem en dan sal ek dit later post. Alright, bye. Lekker aand julle. Wel, julle slaap, dis middernagtelike ure daar by julle. Is 3 uur in die oggend by julle. So ek hoop nie daar is enigiemand wat wakker is wat nou hierna kyk nie. Ek hoop julle slaap, maar ja, so ek sal vir julle video's post soos dit gaan. Okay, bye.